Moenie uitbars nie. Spreuke 16 vers 32 sê: 'n Geduldige mens is beter as 'n held, en wie sy gees beheers, is beter as iemand wat 'n stad inneem. Word kwaad, sê Paulus, maar moenie sondig nie. Tussen hierdie twee stellings lê 'n groot stuk impulsbeheer. Dis inderdaad belangrik om onsself te kan beheer. Dis wys volgens die skrif, want waar ons beheer verloor, begin die sonde. Leer dus om jou sneller situasies te herken en die opbou van woede aan te voel en te onderbreek. As jy harder begin praat of dinge hard begin neersit, is dit byvoorbeeld 'n teken. Doen dan ook die volgende: leer om nie dadelik te antwoord nie. Bly net eers stil, kyk weg, haal eers rustig asem, kalmeer. Praat met jouself. Ek hoef nie nou te reageer nie. Doen iets fisies. Vou byvoorbeeld jou hande en hou dit daar. Praat dan rustig of sê eenvoudig: ek wil nie nou hierop reageer nie. Ons kan later hieroor gesels. Onthou, oefen jou impulsbeheer sodat jy gereed kan wees as jy dit nodig het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kan nie beheer wat ander doen nie, maar ek kan beheer hoe ek daarop reageer. Gee my die krag, geduld en vrede van die Heilige Gees, sodat ek in my kwaad word nie my getuienis verloor nie. Amen. Die Here seën jou.